Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tydsaam. Nou soos wat jy al weet, ons is besig om te kyk na hoe lyk 'n geesvervulde, totaal toegewyde geesvervulde volgeling van Jesus. In besonder, hoe lyk die vrug van die gees in sy lewe. Ons is by die woordjie vriendelikheid. Iets van kindness, hoe om vriendelik te wees teenoor alle mense. Hoor wat sê Spreuke 11:17. Iemand wat vir ander mense goed is, sal self die vrugte daarvan pluk. Iemand wat niks vir ander omgee nie, vernietig homself. Nou, is die boek Spreuke wat jy verstaan hè, dit is die reël. Dis hoe dinge meeste van die tyd gebeur. Ons almal ken die uitsondering, hè? Ja, ons almal ken goeie mense wat al seer gekry het in die lewe. Maar die reël is, mense wat vriendelik is, wat goed is vir ander mense, kry meeste van die kere baie seën terug hier op aarde. Maar hierdie gedeelte van die reël is die meeste kere vir my ook waar. Mense wat ander mense sleg behandel, vernietig homself. Daai ongelukkigheid met die self, daai self wat manifesteer. Jy al agtergekom, ongelukkige mense of onvriendelike mense is glad nie kwaad vir jou nie. Hulle is kwaad vir hulle self. Hulle is kwaad vir eie omstandighede en hulle haal het net uit op onskuldige mense. So, volgende keer, voordat jy onvriendelik is, voordat jy instorm in 'n plek, voordat jy net afjak iemand wat nie werk soos jy dink hy moet werk nie, wat van jy gaan sit die spieël op en kyk, is dit nie ek vir myself wat ek nou hier manifesteer nie? En ons bid vir Here, daai wysheid, daai goddelike liefde wat vriendelike harte kan wen. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, help ons. Ons is soveel keer net kwaad vir onsself, vir ons eie omstandighede en dan haal ons dit op soveel onskuldige mense uit. En die effek is iets van dit stop die koninkryk van God. Here, hoe bid ek vandag dat ons sal goed wees vir almal. Dat ons vriendelik teenoor almal sal wees, Here. Dankie dat jy ons daarmee gaan help. Dankie vir die vrug in ons lewe. In Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.